Welkom by die avonture van Mavis Ferreira en Ludovicus de Braak. Episode 3. Die ding agter die chips. In die vorige episode het Mavis al hoe dieper begin besef dat daar iets skeef in die dorp lê. Iets oud, iets stil en iets wat nie heeltemal in hierdie wêreld hoort nie. Nou, in episode 3, wag daar moeilikheid op 'n plek waar niemand dit sou verwag nie. Tussen die chips, die koeldrank en die fluorescent ligte van Pietie se mini-market. Maar laat Mavis julle self vertel. In 'n klein dorp raak mense vinnig gemaklik met twee soorte stories. Die soort wat hulle self vertel en die soort wat hulle oor jou uitdink. Teen my 3de maand in daardie ou huis by die see, was ek al klaar minstens 3 verskillende vroue, afhangend van wie jy vra. Vir party was ek net die nuwe vrou in die blou kar. Vir ander was ek daai vreemde mens met die kat. En vir minstens een baie optimistiese man by die bottelstoer, was ek glo nogal seksie vir iemand wat lyk of sy weet waar die lyke lê. Reputasies in klein dorpies is eintlik maar soos goedkoop roomhuis. Vinnig opgebou, effens pap in die middel en altyd besig om oor iemand anders se hand te trip. Pietie van die mini-market het my nie gebel omdat hy gedink het ek is 'n expert nie. Hy het my gebel omdat ek nie genoeg in die dorp was om nog nie almal se nonsens te respekteer nie en vreemd genoeg om nie vir syne te lag nie. Daardie woensdagoggend was ek nog besig om te besluit of ek 'n ordentlike mens gaan wees, of weer ontbyt gaan vervang met koffie en skuldgevoelens, toe my foon begin dans. Ek kyk na die skerm. Pietie's mini-market. Nou kyk, Pietie is nie 'n man wat sommer bel nie. Hy is die soort mens wat eers self sal kyk, dan sy neefie laat kyk, dan vir Eskom, Telkom en die munisipaliteit blameer en eers daarna oorweeg dat die probleem dalk nie met bedrading te doen het nie. Ek antwoord. Pietie klink gespanne. Mavis, jy moet kom. Nie eers 'n hallo nie? Hallo gaan nie help nie. Nou wat het gebreek? Nie iets nie. Iemand of iets soos iemand. Ek weet nie meer nie. Dis nooit goeie nuus as 'n volwasse man in 'n mini-market so klink nie. Praat reguit, Pietie. Daar's iets in my winkel. Ja, gewoonlik noem mens dit voorraad. Nee man, Mavis, ek bedoel iets verkeerd. Die kinders wil nie meer by die chipsrak verbyloop nie. Klein Leandrie het gister begin huil toe sy daar kyk. En vanoggend sê 2 laities, daar's 'n vrou agter die chips. Ons gaan net gou vir 'n advertensiebreek, hang rond, ons is nou weer terug. Madeleine hier, mensies, en welkom terug by Slaapstories vir groot mense. Hier vertel ons Afrikaanse stories vir die stiller ure van die aand, vir wanneer jy wil afskakel, asemhaal en stadig aan wegdryf slaapkant toe. Donderdagaande kuier oom Eldie by ons, en sondagaande wissel ons tussen Mes Kokemoer se misdaadverhale, Mavis Ferreira en ook nou en dan 'n spookstorie uit die verlede. As jy op YouTube luister, help ons deur te like, comment en subscribe, en op Spotify onthou asseblief om die potgooi te volg en vir ons 'n kommentaar te los. Dis Afrikaanse stories vir Suid-Afrikaners, waar in die wêreld julle ook al is. Terug na die ding by die chips. Nou dit het my laat regop sit. Nie omdat ek toe al geweet het wat dit was nie, maar omdat ek al genoeg van Garfield se halfklaar verduidelikings gehoor het om te weet dat iets agter iets selde goeie nuus is. Het jy self gekyk? Vra ek vir Pietie. Natuurlik het ek gekyk, daar was niks, maar die chips val van die rak af. Net daai een gang. Die vrieskasdeur gaan oop en toe, en ek sweer vir jou, Mavis, ek het vanoggend my naam gehoor. Daai het die kombuis skielik kleiner laat voel. Ek kyk oor na Garfield wat reeds op die vensterbank sit met daai bekende uitdrukking van hom, asof die wêreld hom persoonlik moeg maak. Hy draai nie eens om nie. Hy purr. Ek neem aan ons gaan nou weer ander mense se probleme oplos voordat jy jou eerste koffie klaar drink.
Moenie nou maak of jy het nie geniet as dinge skeefloop nie. Geniet is 'n groot woord. Ek verkies intellektueel belang gestel. Pietie, moenie aan enigiets vat in daai gang nie. En moenie alleen met dit praat nie. Ek kom nou. Ek sit die foon neer en bly vir 'n oomblik stil. Want hier is die deel wat niemand vir jou sê wanneer die wêreld begin oopbeel nie. Selfs as jy notas het, selfs as jy patrone begin raak sien, selfs as jy laat na halfdronk besluit het jy gaan nou hierdie vreemde goed uitpluis, beteken dit nog glad nie jy voel gereed wanneer iemand regtig bel nie. Die eerste paar weke in daai huis het Garfield my presies dieselfde hoeveelheid gehelp as wat 'n swak internetverbinding help. Net genoeg dat jy dink jy maak vordering en dan val alles weer weg. Maar tussen hom 'n boks ou notas uit die stoorkamer en een baie lang aand met margaritas het ek begin patrone raak sien. Drempels, name, herhaling, honger, uitnodigings. Die manier waarop sekere plekke oopstaan sonder dat die mense daarin dit ooit bedoel het. Kennis is wonderlik op papier, dis aansienlik minder vertroostend as jy dit skielik in 'n regte winkel moet gaan toets. Ek gryp my sak. Garfield spring van die vensterbank af met die ongevraagde grasie van iets wat weet hy gaan irriterend weer reg wees. Ludovicus, klein swart en bruin ding met sy tan wenkbroue en permanente uitdrukking van morele besorgdheid, lig sy kop van die mat af. Ons ry, sê ek. Hy sug soos 'n hond wat lankal moed opgegee het oor my besluitnemings, maar steeds lojaal genoeg is om in te klim. Doreen het buite gestaan soos altyd, effens skeef, effens nikkerig en met die houding van 'n vrou wat lankal moes afgetree het. Ek gooi my sak op die passasierssitplek en klim in. Doreen staart nie altyd uit lojaliteit nie. Partydae staart sy uit pure nuuskierigheid. Vandag, gelukkig, was sy nuuskierig. Ek het nie vir Pietie gesê nie, maar my hande was klaar klam teen die stuurwiel. Want al die notas in die wêreld verander nie die feit dat dit my eerste werklike binding sou wees nie. Tot op daardie stadium was ek nog net besig om te leer. Lees, luister, vra en kort deur Garfield reggehelp of beledig word. Meestal albei. Garfield wonder toe skielik hardop. Jy onthou nog ten minste om nie 'n grens agter jouself toe te maak nie. Wat 'n soort vraag is dit nou? Die soort wat ek vra wanneer iemand gespanne genoeg lyk om 'n fout te maak. Ek gaan nie 'n fout maak nie. Wonderlik, dan sal dit vandag vir ons albei 'n verrassing wees. Ludovicus maak 'n sagte keelgeluid van agteraf. Nie bang nie, maar die klank van ek dink nie ons moet dit doen nie, maar ek verstaan ook julle mense leer net deur pyn. Pietie's Mini Market was die soort plek waar jy brood, batterye, koeksisters, honnekos, parafien en emosionele uitbuiting alles in een draai kon kry. Pietie self het by die til gestaan met die gesig van 'n man wat nie weet of hy hulp, 'n priester of 'n nuwe yskas nodig het nie. Toe hy my sien het hy amper sigbaar sagter geword van verligting. Dankie tog. En toe stop Ludovicus dood by die deur. Net so. Potjies vas, ore terug. Nie 'n tree verder nie. Ek kyk af na hom. Hy kyk op na my met daai blik van, absoluut nie, ek is miskien klein, maar ek is nie dom nie. En toe voel ek dit. Nie koue nie. Nie eers vrees nie. Net daai skewe gevoel dat iets aan die lig self begin luister het. Wys my. Pietie vat my na die chipsgang. Nou as jy nog nooit 'n plek gesien het wat onskuldig verkeerd voel nie, is dit moeilik om te verduidelik. Daar was niks dramaties nie. Geen bloed teen die mure, geen swart rook, geen oë in die donker nie. Net 'n gang wat 1 graad kouer was as die res van die winkel. 'n vrieskasdeur wat effens oop staan. En daai lelike,
glimmende gevoel van iemand wat jou kyk. Garfield spring liggies op 'n rak en kyk in. Hy help met ek haat wanneer hy sê. Dis altyd iets is fout in kat. Hoe lank al? Vra ek vir Pietie. 3 dae, miskien 4. Eers het ek gedink die kinders maak stories op. Toe begin die chips self val. Toe hoor ek my naam. Het jy geantwoord? Nee, ek's nie mal nie. Dis bemoedigend. Ek hurk by die onderste rak en sien dit toe. 3 R1 munte, netjies gelê, halwe sirkel, oop na binne. My keel trek styf, want ek het daardie vorm al in die notas gesien. Nie volledig verduidelik nie natuurlik, niks was ooit volledig verduidelik nie, maar genoeg om te weet, dis nie bloot 'n patroon nie, dis 'n uitnodiging. Papiersak of munte, kruit op teel. As jy paniekerig genoeg is, doen jy een van 2 goed. Jy raak heeltemal useless, of jy begin baie professioneel lyk, terwyl jy innerlik besig is om te bid vir beter notas. Ek is trots om te sê, ek het vereers opsie 2 gekies. 'n Kort sout, sê ek vir Pietie, en witkruit, en al die R1 munte wat jy in daai laai het. Hy knik soos 'n man wat besluit het vra, is nou tyd mors. Terwyl hy weg is, bink ek laer by die gang. Die lug ritsel. Nie hard nie. Net genoeg. My hele rug trek styf. Dis die eerste keer dat iets my naam so naby gebruik. En ongelukkig, daai klein skok was genoeg om my hand vir 'n oomblik te laat bewe. Garfield sien dit. Natuurlik sien hy dit. Asemhaal voor jy dom raak. Ek is nie dom nie. Nee, net nie. Pietie kom terug met die soutkruit en munte. Ek trek toe die grens op die vloer. Netjies, fokus, onthou die notas, halfsirkel merkers, anker, prys, opening. Maar dis toe die senuwees inkom. Want daar is 'n groot verskil tussen ek onthou wat ek gelees het en ek dink dit nou terwyl iets agter 'n rak my naam fluister. Ek trek die lyn, sit die munte neer, strooi die sout. En toe, so seker van myself soos net 'n gespanne mens kan wees, maak ek die grens toe. Aan die verkeerde kant. Daar was 'n doodstil sekonde. Toe besef ek. Ek het nie die ding uitgesluit nie. Ek het myself ingesluit. Ag, hel. Ja, ek was bang dit gaan gebeur. Help, Garfield. Pietie vra bang. Wat? Wat het jy gedoen? Niks goed nie. Die temperatuur val onmiddellik. Die vrieskasdeur slaan waawyd oop. Voor my, agter die helder sakkies en strookligte, begin iets vorm kry. Nie heeltemal vrou nie, nie heeltemal mens nie, maar genoeg van albei om jou maag te draai. Hurkend, te lank in die arms, kop skeef, glimlag verkeerd. Jy het my gekies. Nee, ek het bloot paniekerig geraak en die wêreld se domste halfsirkel getrek. Dit is tegnies gesproke die wêreld se domste nie, maar beslis die top 5, preek Garfield. Dankie. Die ding skuif nader. Nog nie heeltemal vry nie, maar naby genoeg dat die lug begin trek so statiese elektrisiteit voor weerlig. En ek weet 2 goed tegelyk. 1, ek gaan dit nie alleen regmaak voor dit deurbreek nie. En 2, as ek nou my kop verloor, is Pietie die hond en waarskynlik ook my reputasie daarmee heen. Toe verander die atmosfeer agter my. Nie met lawaai nie met drama nie, net met daai skielike gevoel dat iets ouds en gewapend nou die vertrek
binnengekom het. Becky. Ek het hom nie hoor inkom nie. Een oomblik was hy nie daar nie, die volgende oomblik was hy by die einde van die gang. Stil, regop, met daai goue oë wat altyd lyk asof hulle meer sien as wat goed is vir enige mens. Hy kyk een keer na die grens op die vloer, toe na my, en tot my uiterste irritasie lig net een wenkbrau. Verkeerde kant. Baie dankie, dis nou ongelooflik nuttige terugvoer, Becky. Die ding ruk nader met 'n geluid soos plastiek wat skeur. Ek sien toe nie heeltemal wat Becky doen nie. Net sy hand beweeg, iets smal en dof blink in die lug. Nie voluit getrek nie, net genoeg om die lug self regop te laat staan. Hy sny nie na die ding toe nie, hy sny deur die ruimte tussen hom en my. 'n merkteken, 'n breuk, 'n bevel. Die ding skree nie, dit vou in, soos rook wat skielik onthou hy hoort nie hier nie. Becky se stem toe hy praat was laag en heeltemal sonder paniek. Maak dit oop, nou. En dis die ding met Becky, hy hoef nooit hard te praat nie, die wêreld self lyk of hy luister. My hande bewe nog, maar hierdie keer dink ek nie, ek doen. Ek breek die soutlyn oop regte kant, laat die uitgang vry. Die koue skuif, die druk verander. Die ding ruk weg van my af en terug in die gang in, soos iets wat besef sy ete het tande. Becky laat sak sy hand. Daai halwe glans van metaal verdwyn weer so vinnig, dat ek nie eens later sou kon sê wat ek presies gesien het nie. Lem, wapen, iets ouer. Ek weet net, dit het nie gevoel so staal alleen nie. En ek weet ook, hy het my nie gered omdat hy gedink het ek is swak nie. Hy het my gered omdat een fout op die verkeerde oomblik 'n hele deur kan oopbreek. En ek moes klaarmaak wat ek begin het. Dis een ding om notas te lees met 'n margarita in jou hand en Garfield wat soos 'n slegte professor in die agtergrond kommentaar lewer. Dis 'n ander ding om dieselfde notas te probeer onthou terwyl iets skeef en honger vir jou uit die donker sit en kyk. Ek vee my hande teen my romp af. Goed, sê ek, al klink ek nie heeltemal soos iemand wat goed voel nie. Niemand praat nou nie met my nie met hom nie met enige ding wat jou naam ken nie. Pietie knik vinnig van agter die til af. Hy het nou die kleur van ongekookte hoenderbors gekry. Nie 'n goeie kleur vir 'n mens nie. Garfield sit steeds op die rak, soos 'n beoordelaar by 'n bakkompetisie. Onthou die volgorde. Ek onthou die volgorde. Jy onthou ook dat jy 5 minute terug gedink het jy onthou die volgorde. As jy nog een ding sê, draai ek jou in 'n Pick n Pay sak toe. Dreigemente verbeter selde tegniek. Becky sê niks. Hy hoef nie. Hy staan net daar by die ingang van die gang, half in die lug, half uit. Soos iemand wat nie eintlik aan enige winkel, dorp of tyd behoort nie. Sy teenwoordigheid alleen hou die lug styf. Dis vreemd vertroostend. Ek sal dit nie hardop erken nie. Ek werk weer by die vloer. Die ou halfsirkel is verbrou, sout skeef, munte uit posisie. My waardigheid ook, maar daai een kon wag. Ek haal diep asem en begin van voor af. Hierdie keer stadiger. Hierdie keer nie soos iemand wat wil bewys sy kan dit doen nie. Hierdie keer soos iemand wat verstaan dat die wêreld nie omgee vir jou selfbeeld nie. Hy gee net om of jy die patroon reg lê. Ek trek die nuwe lyn, nie om my nie, om die opening self. Halwe sirkel oop na buite. Wys hom uit, nie in nie. Toe sit ek die munte neer, een vir een, met my vingers effens klam, maar stiller as voorheen. Wat nie hier verdien is nie, fluister ek. Meer vir die patroon as vir die vertrek. Mag nie hier bly nie. Die lig reageer. Nie groot nie, net 'n klein skuif, soos wanneer 'n deur in 'n ou huis net effens loskom in sy raam. En agter die chips beweeg dit weer. Mavis?
Ek kyk nie op nie. Dis belangrik. Jy leer dit baie vinnig met vreemde goed. As iets wil jy moet sy oë ontmoet, is daar gewoonlik 'n rede. Ek kan help. Ag, natuurlik wil sy nou help. Dis altyd of honger of hulp. Dis hoe gevaarliker goed praat wanneer hulle voel hulle gaan nie kry wat hulle wil hê nie. Ek het nie jou CV gevra nie. Ek strooi die sout netjies egalig, sonder drama. Toe haal ek die bruin papier uit my sak. Die notas het nie spesifiek gesê jy moet woorde neerskryf nie, maar die notas was geskryf deur iemand wat duidelik verwag het dat almal kalm, nigter en beter voorbereid sou wees as ek. Ek het myne nodig gehad op papier. My eie handskrif, my eie ritme. Nie ou formules wat klink asof iemand in 1892 baie ernstig wou wees nie. Jy is bang. Nou kyk, dis altyd irriterend as 'n ding reg is. Ek antwoord daar nie. Hy gaan jou nie altyd red nie. Ek kyk toe op, net vir 'n sekonde. Groot fout. Miskien, maar ek wou sien wat praat. Daar was sy toe weer. Nie heeltemal 'n vrou nie, eerder die idee van een, soos iemand wat 'n mens met verkeerde materiaal probeer bou het. Hurkend tussen die helder sakkies, arms te lank, gewrigte verkeerd. Daai glimlag soos iets wat by menslike gesigte uitgekom het via 'n tweedehandse beskrywing. Maar oë, nee, nie oë nie, plekke. Leë glansende plekke waarin ek vir 'n breekdeel van 'n sekonde iets anders sien. 'n Kind wat klein geld vashou. 'n Vrou by 'n winkelrak doodmoeg wat dink net een soeding sal vandag draaglik maak. Iemand alleen in 'n kar met slapchips op die passasierssitplek. Uitgestelde troos, klein honger, klein ek wil net. Toe knip ek hard en kyk weg. Ag nee, nou verstaan ek haar beter, en dis erger. Garfield blaf hier agter my, moenie jammer voel nie. Ek draai my kop na hom. Ek voel nie jammer nie. Jy daai gesig. Wat 'n gesig? Daai vroulike een waar jy besluit iets is tragies en dan vergeet dat dit jy kan eet. Ek sal later met hom beklei. Vir nou was hy weer eens irriterend, korrek. Want dis so daai ding jou kry. Nie met vrees nie, met simpatie. Met die gevoel dat honger verstaan moet word. En miskien moet dit, maar nie in Pietie se chipsgang nie. Nie vandag nie. Pietie, sê ek sonder om te draai. Ek kort 'n papiersak suiker. Pietie maak 'n geluid soos iemand wat nog graag vra wil vra, maar nou te bang is vir kennis. Toe hoor ek 'n geskarrel, sakke, die til wat klik, en later sy asem naby my. Hier, fluister hy. Wat maak jy met die suiker? Ek hoop ek is slimmer as iets wat van begeerte leef. Dis nie vir my gerusstellend nie, vir my ook nie. Ek strooi 'n dun lyn suiker binne in die sout. Sout vir grens, suiker vir lokaas, munte vir prys. Dis nie dat ek presies geweet het, dit gaan werk nie. Maar tussen Garfield en half antwoorde, die ou notas se patrone en die feit dat hierdie ding op klein honger leef, het dit my gevoel soos die regte soort logika. Nie gewone logika nie, ander logika. Die soort wat werk solank jy nie te veel daarvan probeer hou nie. Ek sit die laaste munt neer. Toe begin ek praat. Nie hard nie, net duidelik. Wat nie hier gekoop is nie, mag nie hier bly nie. Wat nie hier geroep is nie, mag nie hier eet nie. Wat uit die dun kant ingekom het, word by grens gehou. Wat op klein wil gebou is, word met klein prys teruggestuur. Die ding skuif vorentoe. Chipakkies bars, ligte flikker. Die vrieskas begin gons soos iets wat wil oopbreek. Jy weet nie wat jy doen nie. Nee, maar ek is besig om vinnig te leer. Jy het my reeds een keer gekies. Ek het my voet ook een keer verstuit. Dit beteken nie, ek gaan nooit weer trap nie. Garfield maak 'n tevrede
soos iemand wat onverwags goeie televisie kyk. Die ding leun nader, totdat ek haar glimlag beter kan sien. Dis nie tande wat jou bang maak nie, dis die netheid daarvan. Te net, te bedag, soos iets wat doelbewus onskuldig probeer lyk. Ek vra net een dingetjie. Ai, daai dingetjie. Die wêreld se grootste probleme kom altyd verklein na jou toe. Net een handtekening, net een slukkie, net een geheim, net een naam. Nee, Die hond dan. ag nee. Ludovika se grom verander dieper, smaller. Die klank van 'n klein wese wat weet hy's klein en tog klaar besluit het hy gaan byt. My hand sluit stywer om die papiersak. Jy gaan niks van hom kry nie. Dan die man. Ek wil net sê ek was nog nooit so lojaal aan iemand soos nou aan jou nie, Mavis, fluister Pietie. Stilte Pietie. Dan jy. En daar sit die stilte te swaar tussen ons. Want daar is oomblikke waar die skrik ophou soos skrik voel en eerder soos helderheid begin voel. Ek kyk daai skewe ding tussen die chips reguit aan. Nie lank genoeg vir haar om in te klim nie, net lank genoeg om duidelik te wees. Ek het niks vir jou nie. Ek tel die papier op en hierdie keer praat ek nie uit my notas nie, ek praat uit irritasie, wat eerlikwaar soms 'n baie bruikbare bron van moed is. Jy kom in 'n dorpswinkel in en maak of jy geregtig is op almal se klein swak oomblikke. Jy ruik honger en dink dis toestemming. Jy hoor verlange en dink dis 'n uitnodiging. Dis nie dit nie. Hier koop mense brood, hier koop hulle chips, hier koop hulle Coke en seep en hondekos en daai belaglike marshmallow eiers wat niemand eens rarig like nie. Maar hulle koop nie jou nie en jy eet nie van hierdie plek nie. Daar was 'n siddering deur die vertrek. Nie net deur die lig nie, deur alles. Selfs Garfield het regop gaan sit, Hou aan. fluister hy. Toe verander haar gesig. Nie meer duidelik nie, net meer honger op die droewige manier. Toe verander haar gesig. Nie meer vriendelik nie, nie meer honger op die droewige manier nie. Nou net oud en kwaad en glad nie so klein as wat vroeër voorgegee het nie. Vir een aaklige oomblik lyk dit of daar meer as een van haar is. Vrouens agter die chips, kinders agter die vrouens, leë oë in 'n vrieskas glas, gesigte in sakkies, die hele gang vol verkeerde moontlikhede. Pietie maak 'n geluid wat niemand rarig voorheen gehoor het nie. Die ding ruk teen die grens, die sout spring, een van die munte rol skeef weg. Ag hel, ek duik vorentoe en druk dit terug met my vingers, net toe die suikerlyn oopbreek. Koue slaan teen my hand, nie yskoud nie, wegkoud, soos iets wat jou uit die wêreld wil trek, eerder as vries. Ek sis en ruk terug. Ek weet waar jy bly. Nou kyk, baie dinge kan 'n vrou ontstel, maar dreigemente teen my huis, nee. Nie die ou plek by die see nie, nie my kompuis nie, nie my stoep nie, nie my drankkas nie. Ek voel toe iets in my kantel. Nie paniek nie, nie bravade nie, besitlikheid. Luister mooi vir my jou skelm goedkoop honger, sê ek, nou heeltemal klaar met takt. Daai huis het reeds genoeg probleme, jy is nog nie een van hulle nie. Toe gooi ek die hele eerste hand suiker in die sirkel. Die ding ruk terug soos iets wat onverwags geklap is. Ja, fluister Garfield. O, nou praat jy weer. Jy het uiteindelik opgehou om beleef te wees. Dit help. Becky skuif een tree nader. Nie in my werke nie, net nader genoeg dat ek weer daai vreemde bedwangde geweld rondom hom voel. Soos 'n lem wat beloof is, nie gewys nie. Nou die deur. Ek knik, reg, die deur. Dis wat die notas gesê het. Al was dit in daai vreeslike handskrif wat lyk asof iemand met 'n gaanseveer en persoonlike wrok geskryf het. Jy bind nie net die ding nie. Jy gee vir hom 'n uitgang en 'n prys om dit te neem. Anders bly hy druk. Ek vat die munte een vir een en begin hulle met die lint aan mekaar bind. Nie mooi nie, nie elegant nie, maar vinnig.
En dalk is dit wat first time magic eintlik is, nie glans nie, maar hande wat bewe en tog aanhou werk. 'n Snaaks wat 'n mens onthou as jy onder druk is. Nie noodwendig die slim dele nie. Partykeer onthou jy eerder iets belaglik spesifieks. Soos die vlek van Margarita op die bladsy met die woorde, moenie die deur sluit voordat die prys gereed is nie. Ek kon daardie vlek in my kop sien, die klein sirkel op die papier, die hoek van Garfield se stert langs die boek, die manier waarop ek daardie aand gedink het, ja nee, dit klink belangrik, en toe nog wyn gedrink het. Dankie tog vir self, halfdronk notas. Ek bind die laaste munt vas en hou die kring op. Prys sonder huis, prys sonder naam, prys sonder onthou. Neem wat joune is en vat dit weg van hier. Dis te min. Dan's jy bederf. Ek gooi die muntring in die suiker en soutkring. Aha, daar was die deur. Nie 'n werklike deur nie, natuurlik nie. Niks word nooit ooit vir 'n mens gerieflik geopenbaar nie. Maar ek voel dit, daardie klein loslaat in die lug, daardie agtertoe wat nie fisiek is nie. Die ding voel dit ook, want haar glimlag glip, net effens. Daar, vir die eerste keer, lyk sy nie honger nie, net onseker. En luister, onseker is die beste wat jy soms op kan hoop. Wat nie hier begin het nie, eindig nie hier nie, wat nie hier gebore is nie, wortel nie hier nie, wat van klein wil kom leef word met klein min terugbetaal. Neem jou kring, neem jou honger, neem jou leë hande en gaan. Die ding trek terug, nie hard nie, nie dramaties nie, maar soos water wat besluit om weer afdraand te loop. Eers haar hande, toe die skewe skouers, toe die glimlag, toe die plekke waar die oë moes wees. En toe was daar net chips, sout en asyn, tamatie, cheese en onion. Daai een blaatante peri-peri geur wat altyd te aggressief voel vir 10:00 in die oggend. Net chips, net winkel. Net gewone, lelike, fluorescent lig. Ek bly nog hurk, want my knie het intussen besluit ek wil nie nou karakterbou doen nie. Niemand praat vir 'n paar sekondes nie. Toe sê Pietie, is dit nou klaar? Ek kyk na Garfield, Garfield kyk na my, Becky kyk na niks wat ek kan sien nie. Vir vandag ja. Vir altyd? Vra Garfield. Waarskynlik nie. Ek haat die gat, sug Pietie. Join the club. Lodewijk stap toe uiteindelik in, stadig soos 'n inspekteur wat weet hy was van die begin af reg. Hy sniffel by die rand van die sirkel, kyk op na my en gee een klein woef. Nie vrolik nie, net aanvaarbaar, jy lewe nog. Dankie vir jou ondersteuning, sê ek vir hom. Garfield spring af van die rak af met sy gewone hoeveelheid selfvoldaanheid. Hy het amper gesterf, maar tegnies was dit 'n suksesvolle eerste binding. Jy weet, daar is mense wat na so iets sal sê, well done. Ek is nie mense nie. Wat nou, vra Pietie. Ek staan stadig op en begin op my vingers tel. Nou skuif hier die chips, heeltemal. Nie môre nie, vandag. Sit iets doodgewoon daar. Soos wasgoedpenne, seep, tinfoil, enigiets wat niemand emosioneel begeer nie. Tinfoil? Uiters onromanties, goeie keuse. Jy maak ook vanaand soutwater en vee van die deur af buitentoe. Geen los klein geld in daai gang nie, geen oop pakkies nie. En as iemand weer sê iets, praat met hom, bel jy my, voor jy begin dapper raak. Ek gaan nooit weer dapper raak nie. Eerlikwaar, gesond. Ek kyk toe na Bekkie. Hy staan nog presies waar hy was, asof hy glad nie so pas met een klein beweging die hele situasie gekeer het nie. Dankie. Volgende keer sal jy die grens eerste keer regtrek, sê hy. Is dit hoe jy komplimente gee? Soms. Toe draai om en stap uit. Nie hastig nie, nooit hastig nie. En weer eens sien ek nie waar die wapen heen gaan nie, net die idee daarvan wat saam met hom verdwyn. En ek besluit toe en daar, ek gaan nie nou daaraan dink nie. Want as jy eers begin dink oor Bekkie se wapen, sy oë, sy timing en die feit dat hy soos 'n herinnering aan geweld beweeg, dan slaap jy sleg, en ek het klaar genoeg redes.
Teen laatmiddag het Pietie reeds die chips geskuif en die tinfoil seep en wasgoedpenne in daai gang gesit. Dit het onmiddellik minder dramaties gevoel. Baie moeilik om bonatuurlik te wees tussen Handy Andy en aluminium folie. Ek het vir myself uiteindelik 'n koffie gekry. Yskoud teen daardie tyd, maar dis ook maar die storie van my lewe en by die deur gaan staan. Klein Leandrie het ingestap saam met haar ma. Ek hou dop. Leandrie kyk na die ou chipsgang, frons. Toe sê sy dood ernstig. Dis nou beter. Haar ma lag daai ongemaklike lag wat groot mense gebruik wanneer kinders te naby aan die waarheid kom. Wat is beter, liefie? Leandrie trek haar skouers op. Sy's weg. Toe stap sy net aan na die koeldrank yskas, asof sy nie sopas my hele dag opgesom het nie. Ek draai na Pietie. Pietie draai na my. Niemand sê iets nie. Wat kan 'n mens sê na dit? Welkom by Pietie's. En toe stap ek na die toonbank om te betaal. En daar, half onder 'n stapel lotto pamflette, lê een enkele R1-munt. Nie van Pietie se laai af nie. Nie van my kring af nie. Net R1. Ek trek 'n servet nader en draai dit versigtig om. Aan die oppervlak was 'n klein krasmerk. 'n halwe sirkel, oop na binne. Ag nee. Ek kyk na Garfield. Hy sit op 'n sak houtskool soos iemand wat lank al hieroor klaar gedink het. Klein ding. Moenie nou begin nie. Ek sê net, as dit 'n klein ding is, gaan jy beter notas moet maak. Ek vou die servet toe om die munt. Lodewikus gee daai laag grom van hom weer. Nie paniek nie. Nie nou nie. Net die soort waarskuwing wat sê, moenie gemaklik raak nie. Dis so hulle weer inkom. En dis toe dat ek besef, daardie dag het ek nie net die eerste keer 'n ding gebind nie. Ek het ook vir die eerste keer gevoel hoe die dorp terugkyk. Nie die mense nie, nie Pietie nie, nie eers Bekkie of Garfield nie, die dorp self. So asof die plek wou sien of ek gaan hou, of ek gaan bly, of ek, wanneer die volgende deur oopskuif, slimmer gaan wees as vandag. Daardie dag het ek vir die eerste keer iets teruggestuur. En die dorp, so voel dit nou vir my, het dit opgemerk. Slaap lig, en as 'n winkelgang ooit vir jou begin voel asof hy luister, draai om, veral as die chips te stil raak. Voorgelees deur Madeleine Skoombie, 'n produksie van Slaapstories vir groot mense. YouTube dink jy sal van hierdie video hou, en hier is die vol playlist ook as jy wou opvang op hierdie reeks.